Welkom by nog 'n aflewering van Koos se vlog. Koos se vlog, aflewering 6, is 'n selfhelp aflewering waarin ek julle vertel van my groot stryd om sekere lewensvaardighede aan te leer, soos byvoorbeeld bekvletjie speel met 'n harnas en sushi eet met stokkies. Nou ja, lank gelede het ek my eie songs begin skryf, as julle weet. En die enigste rede was ek was te stupid om ander liedjies se akkoorde uit te werk, want die liedjies op die radio. My groot droom was om in 'n restaurant te sit in die hoekies in die Spur of iets in die ou tyd en cover versions te sing. Daardie droom is my waarskynlik nie beskore nie. The trophy wives of the astronauts, and I can't listen to their words, 'cause I like birds. Ek sing te kak in die eerste plek. In die tweede plek kan ek nie regtig ordentlike bekvluitjie speel nie. Nou nog nie. I don't care for walking downtown, the crazy auto car gonna mow me down, and look at all those people like cows in a herd. I like birds. If you're small and on a search, I've got a feeder for you to perch on. If you're small and on a search, I've got a feeder for you to perch on. Stand the line at the store. Mean little people are such a bore. And it's alright if you act like a turd, 'cause I like birds. I like birds. Ek kom ek nooit 'n job in die fucking Spur gekry het. O, en dan die sushi eet met fucking stokkies, wat 'n gemors, wat 'n disaster. Ek was op 'n blitskursus wat ek net deurgekom het. Of het ek? You be the judge of that. Hy is sushi gebreek met die vorige probeer. Nou, probeer nou die stikkende sushi in stikkies op, dan moet nie die grip verloor nie. Saggies nou. Daar is sy. Moet nie duik vir die sushi nie, bring hom tot by jou mond. Moenie. Jy sien vir 'n seevoël nie. Maar ek hou van voëls. Huh? Oh well. Tot volgende week dan. And remember to subscribe. Okay?